lewensduur van skroefkomponente is vir baie van ons kliënte van deurslaggewende belang. Die slytasie van leidrade kan nie wiskundig bepaal word nie. Daarom is baie van ons kliënte afhanklik van langtermyntoetse. Die lewensduur van skroewe met betrekking tot slytasie is uiters moeilik om te voorspel, omdat baie parameters dit negatief of positief kan beïnvloed. Hierdie komplekse wisselwerking van die verskillende parameters en omgewingstoestande kan nie voldoende in simulasies gedek word nie, sodat resultate nie betroubaar is nie. Vinnige markgereedheid is veral belangrik vir nuwe ontwikkelings. Die doel is dus om ons kliënte binne die kortste tyd betroubare slytasiedata beskikbaar te stel. Met die tribologiese toetsstelsel bereik ons toetsfrekwensies tot 25 Hertz. Dit beteken dat 10 jaar lewensduur eksperimenteel binne minder as 'n week gesimuleer kan word. Met hierdie toetsopstelling kan verskillende voorladings tot verskeie ton gerealiseer word. Ons het hier 'n houer waarmee baie verskillende smeermiddels ingebring kan word. Die interaksie tussen moer en skroefdraad word dit gewaarborg deur 'n vrylik verstelbare hoek. En bykomend het ons die moontlikheid om verskillende temperature te realiseer. Met die nuut ontwikkelde tribologiestelsel is ons nou in staat om die lewensduur van ons skroefkomponente baie vinnig eksperimenteel te bepaal. Dit neem nou nie meer jare nie, maar slegs 'n paar weke.